Computer. Hallo en welkom by Focus Group. Dit is lekker om hierdie week bietjie te gesels oor life is a journey. En dit is legit wat dit is. Life is a journey. Ons elke keer as ek het so rukkie terug 'n video gemaak en op die groep gestuur waar ek gesê het, dit is presies wat die Here met ons doen. Hy stap met ons op pad. Ons gee ons lewe vir hom en ons surrender en sê Here, hier is my lewe. Doen wat jy wil. Kom maak reg, kom vat weg. This is yours. En dan kom en shift hy goeders reg, maar is 'n journey wat jy stap saam met hom. En ek is op die oomblik in 'n journey waar so ek met hom werk oor dinge van die verlede. So hy kom maak dinge wat in die verlede my seer gemaak het, kom maak hy reg en dinge wat vriendskappe en allerlei goeders in die verlede net verwoes het, kom maak hy reg in my lewe. So dit is nogal tricky, maar ons is hier en ons doen dit. Want ek weet die Here se hart is net goed, so en as jy hoekom ek kom toegelaat het om in my hart te werk, sodat mense dit kan verbeter. En dit is presies wat ek vir jou wil hê, en ek weet is wat baie van julle doen, maar ek wil 'n bietjie praat oor dinge van die verlede en hoe dit jou toekoms beïnvloed. Voordat ons begin, wil ek vir julle 'n musiekvideo speel. Ons almal ken hom, Firm Foundation. Ek dink ons speel hom net 'n bietjie net om in te kom van die Here is nog steeds ons foundation. Maak nie saak hoe tricky hierdie trials raak waardeur ons gaan nie, he still is our firm foundation en ons kan nog steeds op hom staan maak. So, let's go. Alright, nou, life is a journey. Ek het dit nou 'n bietjie geïntroduce vir julle en julle vertel daarvan. En ek wil hê soos ek praat, wil ek hê jy moet jou storie imagine. Jy moet jou journey waarop jy met die Here is op die oomblik imagine. Dit die seisoen waarin jy jouself bevind, wat ook al dit mag wees, dit is presies wat ek wil hê jy moet jouself imagine vanaand. So ek wil kom ek eindig sommer net op vir nou. So, learn how to live well and enjoy God's promises. Dis die eerste ding wat ek wil hê jy moet verstaan is. Met die journey wat jy is, so met die life is a journey ding wat jy saam met die Here op is, you have to learn how to live well and you need to learn how to live well and enjoy God's promises. Voordat jy gesê het, okay Here, ek gee my lewe vir jou en ek surrender en my lewe is joune, kom en doen net wat jy wil, het jy gehoor van God se beloftes. Jy het gehoor van wat die Here kan doen, dat hy so goed is, dat hy wonderwerke doen, dat hy mense genees, dat hy net deurbraak in mense lewe is en dat makliker is met hom in jou lewe. Ek weet nie wat jou storie is, dalk het jy nie hierdie goed gehoor nie, dalk was dit heeltemal anders manier, dalk het jy net groot geword in 'n Christelike huis en hierdie was maar net vir jou soos 'n normale go-to elke dag ding. Maar in hierdie journey moet jy leer, en is 'n ding wat jy moet verstaan, you need to learn how to live well and enjoy God's promises. Want sodra jy nie God se beloftes geniet nie, dan wat is die punt? wat is die punt vir jou om even hierdie pad te stap saam met hom? Dit is iets wat hy vir jou gee, is jy glo in hom en hy gee vir jou hierdie beloftes. It's like a win-win situation. And it's my so cool because are you walking in faith and victory? Are you walking in faith and victory? En dis 'n vraag wat ek wil hê jy moet aan die einde van die session kan beantwoord vir jouself. Are you walking in faith and victory? En as jy nog nie daai antwoord presies kan antwoord nie, en as jy nog nie weet, ja, nee, ek weet nie of ek in geloof loop nie, en ek weet nog minder nie of ek in victory loop nie, en spoiler alert, jy kan dit net kry sodra jy Christus toelaat, sodra jy actually daai deur oopmaak van Here, I want to walk in faith. Ek het al gepraat oor geloof op Zoom, en ek het al gepraat, ek het nog nie gepraat oor victory nie, maar Melissa, sy het gepraat oor surrounded by victory. Nou, dis presies wat jy alledaags het, as jy wakker word, moet jy 'n tree vat in geloof. En saam met daai tree in geloof, kom victory van, ek gaan nie eers worry of ek in geloof loop of nie, want ek weet, this is victory. En dit is waar daai doubt weggaan, want doubt kills faith, maar anyways. Vir jou om hierdie in die regte rigting in te snap,
You need to focus on what's important. Your future. That is important. Focus on what is important. And spoiler alert, God's got amazing plans for you. Okay. Do you focus on past failures or focus on the good? Do you focus on past failures? Focus on the good. Recognize wrong turns. Replace unhealthy thoughts and focus on Jesus. Daar's 4 antwoorde vir jou van, do you focus on past failures? That's how you recognize it. If you're focusing on the good, dan sal jy agterkom hoorie, maar I recognize the wrong turns I made, but I'm still going to focus on the good. I recognize that I replace unhealthy thoughts, but I'm focusing on the good. Well, ek het nou verkeerd gesê, verskoon my. When you replace unhealthy thoughts, then you're automatically focusing on the good. Focus on Jesus. Ons 4 antwoorde, 4 oplossings van om daai vraagie bietjie in jou kop reg te maak. Ek het dit 'n bietjie switch and turn, maar dink julle verstaan. Okay. Focus on your future and not your past. Focus on your future and not your past. Dit was maar altyd so moeilik geweest om te kan verstaan, hoorie, maar Here, hierdie ding, dit freak my so 'n bietjie uit. Dat ek nie weet, dat ek nie beheer het oor môre nie, dat ek nie beheer het van, okay, wat die volgende keuse is. En dis iets wat ek nou dat ek terug moes gesnap het en gesê, Here, ek gaan op 'n vraag vra, ek gaan op 'n wonder, gaan hierdie uitwerk, gaan hierdie nie uitwerk nie, I'm just going to focus on your future and not, well, I'm going to focus on the future that you have for me. I'm not going to focus on my past. En dit is die seisoen waarin ek op die oomblik is om nie te fokus op my verlede nie. Klomp dinge in my verlede gebeur, en die een spesifieke ding waarmee die Here op die oomblik werk is, vriendskappe waardeur ek gegaan het in die verlede. En dat ek nie moet fokus op dit wat daar gebeur het nie, maar ek moet fokus aan die toekoms en die vriendskappe wat hy vir my nou het. Ja, God is all-knowing, all-powerful and ever-present. So, God knows the future and He has a plan for your life, which is 1,000,000 times better than any other plan you may have. God is all-knowing and all-powerful and ever-present. His plan is perfect. His timing is perfect. His motive and heart and love is for your good. As jy nie geweet nie. God se planne vir jou is perfek. His timing is perfect. His motive and heart of love is for your good. Ek het laasweek gepraat oor God se hart vir jou. And it is good. It is good and it's only good. Al voel dit nie vir jou so nie. Ek het vir jou oomblik gehad hierdie week, was ek net soos, Here, my hart is nog steeds goed. So ek gaan net verby hierdie kyk en aan beweeg. Maar vir jou om daai omgewing, daai gewoonte in jou, daai leefstyl, dankie, dis die woord ek soek, daai leefstyl te cultivate in jou lewe, het jy nodig om Jesus die center te maak, om te fokus op Jesus. En dis nog 'n groot gedeelte waar ek praat vanaand is. Jy moet fokus op Jesus, want sodra jy fokus op hom, gaan al hierdie goeders in plek val. So his plan is perfect, his timing is perfect, his motive and heart of love is for your good. Maak is ook wat jou omstandighede is. You must refuse to dwell on failure and focus on the future. Kies om vorentoe te beweeg. Fokus op jou toekoms in Christus. Fokus op jou verhouding met Christus. Fokus op die planne wat God het vir jou lewe. Do not get weighed down with negative thoughts or distractions. Do not become so focused on what you want, imagine or think your life should be. Rather, look to the Lord and His plan for your life. Do not get weighed down with the negative thoughts or distractions. Daar is 'n massive klomp goeders. As sodra die Here met jou werk, is daar soveel temptations wat opkom. Is daar soveel goeders waardeur jy moet werk. En temptation is 'n ding. Ek val nie daagliks nie, maar ek val gereeld in daai struik en is iets waarna ek werk om
regtig net freaking to conquer temptation, want ek weet die Here het dit reeds gekanker, maar vir my om oor dit te kom, dis moeilik. Ons is mens, ons sukkel elke dag daarmee. En do not get weighed down with the negative thoughts or distractions. Maak nie saak hoe groot die distraction is nie, do not get weighed down. Hou jou kop op en fokus op Jesus. Do not become so focused on what you want, imagine or think your life should be. Rather look to the Lord and His plan for your life. En help nie kyk na omstandighede, want omstandighede gaan net erger raak sodra jy daarna kyk. Maar sodra jy na Jesus kyk, is dit everlasting. Proverbs 19 verse 21. Many are the plans in a person's heart. Many are the plans in a person's heart. But it is the Lord's purpose that prevails. Hoe freaking amazing is dit? Ons het soveel planne in ons harte. As mens het ons soveel planne in ons harte. Maar dit is slegs die Here se purpose, se doel vir jou, that prevails. En ons het al soveel keer agtergekom in ons lewens, as ons iets self probeer, dan is net God se plan wat net deurkom en net beter maak. Ons planne fail. We fail ourselves, we fail people fail us. It's a thing. It happens. Dis net hoe dit is. Dis menslike sondige natuur, that's just how life is. En dis 'n realiteit wat ons moet gaan besef en snap. Maar that is not who God is. That's not who the Lord is. He doesn't fail you. His plan and His purpose for you will not fail. Nou ek wil jou vra, do you trust God with your future? We do not always know what is best. We don't always know what's best. Probeer verskillende deure in jou lewe. Elke tyd moes ek, voordat ek dit nou sê, elke tyd in my lewe moes ek besluit het om dinge toe te maak vir nou, of nie toe te maak nie, maar net tot 'n stilstand te maak, want ek het op 'n stadium gehardloop met my wil en nie met God se wil nie. En nou ek moes 'n keuse maak, ek gaan ophou hardloop met wat ek dink vir my goed sal wees nou, en aanhou met wat die Here wil hê vir my op die oomblik. Want ek het vasgehardloop in take wat net ophoop, dinge wat expectations wat ophoop. Ek het net te besig geraak dat ek nie by myself of by die Here kan uitkom nie. En dit is nie 'n plek waar jy moet wees nie, want dit is nie God se plan vir jou nie. God se plan sal jou nie overwhelmed laat voel nie. God se plan sal vir jou vrede bring en dit sal vir jou rustig, it makes you peaceful. En ek moes weer hierdie gaan ondersoek het, do I trust God with my future? En ek's like, natuurlik doen ek, soos, of course. Maar soos, toe kom die vraag op, maar hoekom hardloop ek met my eie idees? En ek's like, oh, okay, got it. So do you trust God with your future? Probeer verskillende deure in die lewe as jy onseker is oor wat om te doen. As die deur gesluit is, moenie probeer om dit oop te doen. As die deur oop is, kyk of dit iets is wat jou interesseer. Just because it's an open door does not mean that it is something that will interest you. Just because it is an open door does not mean that it is something that will interest you. It may look as good as gold. Dat daai deur kan waarwyd oop wees en jy is like, hierdie is die deur waarvoor ek gebid het. En is like, hierdie is die perfekte geleentheid vir my. Kom ons sê, jy soek vir 'n werk, of dit is, kom ons gebruik maar, jy soek vir 'n werk. Of dalk is dit 'n netbalspan of iets wat jy nog heeltyd vir ingekom het, hokkiespan, wat ook al. En hierdie deur is nou waarwyd oop vir jou. Jy is like, hierdie is, prys die Here, hierdie is die perfekte geleentheid van in te tree, kom ons vat dit aan. En dan kom jy daar en jy sê, maar great, hierdie was oop deur, maar Here, ek geniet hierdie regtig nie. Soos hierdie is regtig nie lekker. Daarom gaan ek weer vir jou sê, just because it's an open door does not mean that it is something that will interest you. And this is what you should do if as jy jouself bevind in daai situasie, doen die volgende, pray and seek God's direction regarding what to do, and then look forward to what God has for you. Verstaan dat sommige oop deure dalk goed lyk, maar dalk die verkeerde deure is om deur te gaan. Sommige geslote deure is vir 'n tyd gesluit totdat God se tydberekening hulle oopmaak. Die sleutel is om te bid en God se plan en tydsberekening te soek. Vertrou op God se plan
met jou toekoms. God has a plan for your life. Dit is jou verantwoordelikheid om ag te slaan op God se plan, want sy plan is dat jy wen, to have the victory. Spoiler alert, daar gaan soveel spoiler alerts kom, mic drop, soos in, it's just gonna happen tonight, accept it, and take it for yourself, take the victory. Maar God se plan vir jou lewe gaan altyd uitwerk, because you have the victory. Ons het laas gepraat oor God se hart, en omdat God se hart jou hart is, en omdat hy reeds die vyand oorwin het, het jy reeds die vyand oorwin. But you need to settle it in your mind. En ek het daar ook gepraat. God said, I believe in it, that settles it. You need to settle in your mind that you have the victory. Otherwise, these temptations, these battles, these hierdie, wat sit struikelblokke, nee, hierdie paai wat jy stap, sommige Here, gaan moeilik raak, if you do not settle it in your mind. You have a choice. Don't dwell on past failures, obstacles or negative words that others might say to you, or lies or the lies of the enemy. Focus op die goed. Ek weet ons bly in 'n lewe waar dit moeilik is om te fokus op daai goed. I know it's difficult to sometimes focus on the good, but you need to focus on the good. And if you don't know where to focus and where the good is, just focus on Jesus, because he is good. Obstacles and negative words that they might say to you, do not focus on it. Do not focus on the lies of the enemy. Don't dwell on past failures. In die volgende vers, Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a hope and a future. En ek dink dit is seker een van die grootste, famouste, ons almal ken dit, like, dis cute en alles, en ons is al gewoond aan hierdie vers, maar hoor wat dit sê, sodat jy kan verstaan. En dan gaan ek namelijk graag die storie agter dit vir julle sê. For I know imagine, die Here sê, die Here sit langs jou, jy drink 'n koffie saam met hom, jy spandeer tyd met hom, en hy sê vir jou die volgende. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a hope and a future. Dit is God se plan vir jou. Dis presies wat hy beplan vir jou. Hier skryf Jeremia aan die Joodse gevangenes in Babylon. God het geweet wat gebeur, en hy het 'n plan gehad wat hulle hoop sou gee. God had plans for them to prosper even if they did not see it at the moment. Hulle het nie gesien dat hulle nie gaan uitkom nie. Al wat hulle gesien het is tralies, en is like, hierdie is die einde van dit. Dit is 'n groot troos om te weet dat God hulle geken het en planne gehad het oor hulle toekoms. Die Israeliete moes God vertrou. Dieselfde geld vandag vir ons. God het jou nie vergeet nie. Hy weet wat hy doen en is nie blind oor jou toekoms nie. Hope and a future is what he has for you in store. Our plans and thoughts are limited and imperfect. We need to pray and trust God. We need to stop trying to force our plans and pick up God's plan. Laat gaan van jou idees. Let go of your ideas. Let go of those things that you want to do. If it's a good idea, doesn't mean it's a God idea. Focus op Jesus en dit wat God vir jou wil hê. En nie wat jy self vir jou wil hê nie. Moet my nie verkeerd verstaan nie. Hy hoor jou hartsbegeertes en hy wil dit vir jou gee. Maar daar is sommige goed wat jy net vir hom moet gee, if not everything. Ek sal sê gee alles vir hom, want dit is net soos beter, okay? Maar hy hoor jou hartsbegeertes. En iemand, my beste vriendin sê hierdie vir my so rukkie terug, Marilie sê vir my hierdie, ons praat oor wat 'n kar sal ons eendag wil hê. En sy sê sy sal baie graag, ek kan nie presies onthou nie, maar sy soek 'n bakkie, maar dit moet hierdie spesifieke bakkie wees en hierdie op. En
ek sê toe, okay, net great en alles en ek vra toe nou vir haar hoe lank wou sy al hierdie bakkie gehad het en sy sê toe nee, al die hele rukkie, dis nou al 'n massive lang tyd wat dit net op haar hart is dat sy graag hierdie bakkie wil hê. En sy sê toe van die volgende: Die Here daar sal hartsbegeertes wees. Daar sal hartsbegeertes kom en gaan. Daar sal trends kom en gaan wat jy sal graag wil deelneem of wil hê. Maar slegs die ene sal bly wat die Here aanvuur in jou lewe. As die Here heeltyd petrol by die vuur gooi en dit is die hartsbegeerte wat hy heeltyd voel in jou lewe, dan is dit 'n goeie hartsbegeerte om te hê. As daai hartsbegeerte na rukkie uitfade, dan moes jy geweet het maar that was a good idea but not a God idea. Okay. We need to pray and trust God. Okay. So, 3 ways to focus on the future. 3 ways to focus on the future. Kom ons begin gou vandag daarmee sodat ek julle kan help mee. If we are to focus on our future, we need to let go of the past. En dit is een ding wat ek moes besef het en dit was 'n harde naak geweest, maar hier sit ons vandag. If we are to focus on our future, we need to let go of the past. Jy moet laat gaan. Ek het op die video het gesê ek hierdie muur hier agter my of daar agter, ek weet nie presies wat julle kan sien nie, maar was vol foto's gewees. En ek het dit was foto's van my hoërskoolloopbaan daar was laerskoolfoto's ook. So dit was net klomp foto's, net lekker memories geprint het en toe nou party is foto's en party is foto's wat ek geprint het en toe gelaminate en uitgesny. En dit is nou vir seker 6 jaar op my muur. If not, dis seker 5, ek dink 5 jaar. Kom ons sê 5 jaar. Net vir nou. Voordat ek my mind verander. So, daai was memories gewees van die ou ek. Die Reneshke wat net wêreldse goed wou gehad het en glad nie lewe verstaan het nie en fullness en emptiness gesoek het vir volheid van lewe en absoluut net die wêreld gaan soek het en dis moet ek sê fullness en emptiness want ek het vir volheid gesoek in iets wat my definitief volheid gaan gee nie. Dis net die Here wat my daai volheid gaan gee wat ek benodig. En ek moes 'n keuse maak van om te laat gaan van daai goeders van die verlede. En dis daai elke dag se reminder wat hier op my muur was en ek het nie besef nie totdat die Here dit vir my kom wys het. Dis daai foto's. Was foto's gewees van kuiers waar ek was. Daar's soveel plekke waar ek was, vriende met wie ek uitgehang het, wat ook al. En as ek kyk na daai foto's, is daar 'n memory gekoppel en daar's 'n gevoel gekoppel. Ek onthou hoe ek gevoel het in daai oomblik. Ek onthou wat daai drama, daai situasie was in daai oomblik. En ek was soos, I do not want to think about these things anymore. I want to let it go. En ek moes 'n keuse maak om dit af te haal. Want dit is die enigste manier om ontslae te raak daarvan. Nou is dit 'n blank canvas en dit is net 'n massive geleentheid vir die Here om net nuwe memories te create. So ja, ek klaar die Here dat ek al klaar voor ek gaan weer foto's print en alles, maar net van die nuwe toekoms wat die Here vir my het. Ja, kom ons los dit dan. Exodus 16 vers 1 tot 3. The whole Israelite community set out from Elim and came to the desert of Sin, which is between Elim and Sinai, on the 15th day of the 2nd month after they had come out of Egypt. In the desert, the whole community grumbled against Moses and Aaron. The Israelites said to them, "If only we had died by the Lord's hand in Egypt. There we sat around pots of meat and ate all the food we wanted. But you have brought us out in the desert to starve this entire assembly to death." Nou is jy like, Reneshke, wat op aarde? Ons het sopas gepraat oor fokus op Jesus, laat gaan van goed van die verlede en nou bring jy vir my hierdie stuk van geskiedenis uit die Bybel uit. Hier is glad hierdie stuk in die Bybel wat ek verwag het nie. Hierdie is 'n moeilike stuk om te verstaan, maar dit is so 'n mooi storie van die Israeliete. Hulle het gevoel dat dit beter was om in die slawerny van Egipte te lewe eerder as wat hulle toekoms inhou. Hulle het hul huidige omstandighede as onmoontlik beskou en hul toekoms 7 keer erger. En dit is presies wat ons doen. Ons kyk na ons omstandighede en ons as my omstandighede nou hierdie is, wat kan die Here regtig doen? Soos hierdie is wat ek nou sien, so my toekoms gaan 7 keer erger wees. En dit is presies wat die Israeliete gesien het. Die mense kon nie dink aan wat hulle in die verlede gehad het.
so erg soos wat dit was, eerder as om die toekoms te oorweeg wat God vir hulle beplan het. Trusting God with your future may not be as scary if it were not for your faith in Christ. Trusting God with your future may not be as scary as if it were not for your faith, jou geloof in Jesus. Dit is nie maklik om die lewe se heerskappy vir ons toekoms te laat gaan nie, maar die beste ding wat ons kan doen is om God te vertrou met ons hede en vir ons toekoms. Moenie toelaat dat die verlede jou terughou nie. Decide every day to trust the Lord and lean not on your own understanding in all your ways. Acknowledge him and he will direct your paths. Dis oor en oor wat 'n mens vir wat jy vir jouself kan sê. Nou preaching to the choir, want ek moet ook dit elke oggend myself sê. Ek moet meer. Ek beeg, ek doen nie, maar ek moet. Want is sulke awesome reminder wat ons kan hê elke dag. Is as jy net die lewe in jouself kan spreek en sê, I decide every day to trust the Lord and lean not on my own understanding, and in all your ways acknowledge him and he will direct your paths. Boom. Simple as that. Number 2. If we are going to focus on the future, we need to trust God with our present. This means trusting God in every circumstance, even in those situations that look impossible. This means trusting God in every circumstance, even in those situations that look impossible. Now, word for me. If we are to trust God with our future, we must begin trusting God with our present. Onthou, jou verlede word afgehandel en jou sondes is vergewe as gevolg van geloof in Christus. Jesus het die sondeskuld betaal, wat ons nooit kon betaal nie. Terwyl ons nog sondaars was, het Jesus vir ons sondes gesterf. How we act and what we focus upon has an effect on our lives and the lives around us. Dit wat jy op jou skouer dra by tot wat ander mense oor 'n week of in 5 minute op hulle skouers gaan dra. Dit wat jy spreek in ander mense lewens in, gaan 'n massive effek op hulle lewe hê. Hoe jy ander mense hanteer en hoe jy om ander mense is, het 'n massive effek. Want baie keer is daar die ding wat afgaan en sê, maar ek like nog as hierdie persoon, so nou gaan ek hulle val op Instagram, ek gaan hulle stalk en ek gaan seker maak, soos en ek wil altyd bly, want hierdie mense is my freaking interessant, ek wil graag weet, ek wil meer weet van hierdie persoon, daar's niks fout daarmee nie. Maar, dis hoekom jy jouself moet watch, because how we act and what we focus upon, mense sien op wat ons fokus. Dit wat van die hart vol is, loop die mond oor. Dit waarop jy fokus, gaan jou hart vol wees en jou mond gaan oorloop daarvan. So as jy vol is van Jesus, gaan jou mond oorloop van Jesus. How we act and what we focus upon has an effect on our lives and the lives around us. 2 Samuel 11 verse 12, David trusted God, and because of David's obedience, God honored him and he became king. However, one day, as King David chose to sleep with another man's wife, the woman Bathsheba became pregnant. Then David tried to hide his sin and committed more sins, including murder, in an attempt to keep all his sins hidden. David was confronted and, having a heart for God, repented. God was still able to use David, but because of his sin, Bathsheba's baby died. Nou, hier is nie die regte versie nie, maar ek het daai verduideliking van wat daar in daai oomblik gebeur het net ingesit, sodat jy dit kan verstaan, vinnige begrip het, anders moet jy nou, ek moet uitpleis, wat gaan nie aan, maar ek sê nie wat so verduidelik, maar, nou, so, gaan kyk jy maar na die regte, egte Bybelversie, 2 Samuel 11 vers 12, is die storie van Dawid, en toe hy koning was, en die sonde wat hy gepleeg het, maar Dawid het vir 'n lang tyd God se plan uit oog verloor. Dawid was nie gefokus op die Here nie, en die toekoms toe hy vir Bathsheba geroep het nie. Hy was op homself gefokus, en gevolglik is lewens negatief beïnvloed. Die babietjie is dood, hy het sonde gepleeg,
en die hele volk was toe daar beïnvloed, maar die Here het ingetree. Dawid was net gefokus op sy selfsugtige begeertes en in die Here. Hy was nie gefokus op die toekoms en wat kan gebeur wanneer hy gesondig het. When we ignore God's plan for our lives, we become distracted and sin. Temptation. Dit is waar ek praat hier. We ignore God's plan for our lives, we become distracted and sin. Daar's ander sondes ook, maar om sonde te doen, moet jy getempted word. So, of dit nou is om te dronk te word, of dit nou is om pornografie te kyk, of dit nou is om lustig te wees, of dit nou is om, daar's net 'n klomp dinge wat mense in temptation in kan val. Ek moet een ding sê, sodra jy in temptation inval, moet nie jouself kwaadlik neem nie. Dis okay. Please do not stay there. Do not stay in temptation. Get out of there. En laat die Here met jou kom werk, sodat daai temptation of wat ook al jy mee sukkel, nie meer 'n temptation is of iets is waarmee jy 'n struik waarin jy trap elke dag, elke week, elke maand, elke jaar nie. Dit kan veroorsaak dat ons sowel as ander 'n verwronge siening van God het. Dit kan veroorsaak dat jy van God af wegdraai. Om God se plan vir jou lewe te ignoreer is nooit 'n goeie besluit nie. In plaas daarvan moet ons planne aan God oorgee en God se heersers in ons lewe laat hê en sy plan volg. Eers dan sal ons toekoms alles in wees. Om God se plan te volg is nie iets wat ons een of ander tyd in die toekoms moet doen nie. Ons moet God se plan volg in die Here en alledaagse lewe vorentoe. Soms maak dit dalk nie baie sin of God se plan vir jou lewe te volg nie, en tog as jy terugkyk, kan jy sien hoe die hand van God jou toekoms baie beter maak as wanneer jy jou eie plan gevolg het. True story, né? Jy wonder nou, kom ons dink aan 'n tyd, dink vir terug aan 'n tyd, toe jy gesukkel het met een ding. Jy sê, Here, I do not know where this breakthrough is going to come from, but I trust you. Maar jy was op daai punt van, Here, ek gaan opgee. Soos hierdie is vir my te veel, ek kan nie meer nie. En as jy nou terugkyk na daai trial waar jy was, en terugkyk van hoe Jesus ingegryp het en gehelp het, is presies dieselfde gevoel en manier wat jy gaan terugkyk op vandag se trial. Hou net aan vertrou. Laat die toekomstige jy nie spyt wees dat jy dinge in jou eie hande gevat het nie. Los dit in God se hande. Nommer 3. If we are going to focus on the future, we need to deal with pride. Okay. Here is a massive thing. Pride gets in the way of following God's plan. Joshua 7 verse 1 to 12. Pride caused the Israelites to sin. The city of Ai was small compared to Jericho, and the Israelite scouts that went and spied out Ai did not see the need to send the entire army to defeat the city. In their pride, they thought they could defeat the city with only a few thousand men. They did not see God and went out of their way on their own. But they didn't know what one of their own men, ek is nie goed met die bloody name nie. Asian. Dit klink so Asian. Maar hierdie chopper had done. Dieselfde ou, had sinned and took for himself some of the spoils that were to be devoted to God from the defeat of Jericho. Dieselfde chopper, sin was hidden until God revealed it. Because of daai ou se sonde, because of his sin, God was not in their plans. Natuurlik, as jy sondig, is dit glad nie God se plan nie, en dit is net nie in God se plan nie, en jy maak ook nie God deel van jou plan, daai oomblik nie.
When we go out on our own and do not see God, we are treading on thin, thin, thin ice. Trots sal altyd in die pad staan om God se plan te volg. Oormoed sal veroorsaak dat ons ons eie plan volg eerder as om God se plan en sy weg te soek. Focus on your future full of God's blessings. If you want to succeed in your walk with Christ, you will need to focus on your future in Christ. Gaan dit weer sê, if you want to succeed in your walk with Christ, you will need to focus on your future in Christ. You will need to stop focusing on the past. You need to trust God with your present and your future. You will need to be humble and not allow your pride or overconfidence to rule your heart. You will need to set your plans aside and seek God's plan for your life. Life is a journey. Focus on your future in Christ and not on your plans or past mistakes. God has plans to bless you, giving you a hope and a future, far better than you know. Jou plan is om op sy beste net tydelik. God se plan, jy het 'n ewige toekoms saam met Christus in heerlikheid as jy in geloof en oorwinning in Christus wandel. Onthou, Jesus het gesê dat hy vir jou 'n plek sal voorberei. Onthou, hy kom terug vir jou, sy bruid. Hy kom binnekort terug en sy plan en tydsberekening is perfek. Kies vandag om jou lewensplanne op sy te sit en sy plan te volg. En dit is my 10 sent vir julle. Sodra jy die besluit maak om regtig net oor te gee en sê, Here, hierdie is ek. Ek aanvaar dis wie ek is en hierdie is waarmee ek sukkel, maar I give it to you. Dan gaan al die goeders waarmee jy sukkel of al die goeders wat in jou lewe is, it is going to come to an end. Dalk nie op jou tyd of op jou skedule nie, maar op God se tyd en skedule. Which is far better than yours. En joune is net tydelik en syne is vir ewig. Great stuff. Dit was 'n lekker sessie. Ek moet sê ek het met myself ook daar gepraat. It was good. Ek hoop dit het julle gebless en ek hoop dit het julle gehelp. Ek het probeer vinnig maak, maar ook nie, want ons krag is af en die battery hou ook iets so lank, maar ek sien ek het ten minste nog battery oor, so ek kan nog 'n bietjie met julle gesels. Maar ek wil graag as jy die vraag kan beantwoord. Nie kan nie, is dit okay, gaan journey saam met die Here, maar if you can answer the question of kom ek toe gevra van die eerste ding wat ek gevra het. Ek was van presentation is dit. Ek het vir julle gevra, ek share met so. Dan gaan ons daar. Nee, dit is nie wat ek julle gevra het nie. Nou moet ek al die pad terug gaan. Okay. Are you walking in faith and victory? Ek wil hê jy moet my daai vraag beantwoord. Are you walking in faith and victory? En as jy vanaand besef, I'm not actually walking in faith and victory, en die fullness wat die Here vir my het nie, wil ek hê jy moet bietjie saam met die Here gaan journey daaroor en sodat hy vir jou kan wys wat faith is en wat proper victory is. Want dis wat ons elkeen kort in ons lewe. Want ons almal gaan deur goeters en daai bietjie ekstra victory of glimpse van victory sal net wonderlik wees. Maar dis wat hy vir elkeen van ons het. So ek gaan hy stil bly en ek gaan vir julle 'n kans gee om te praat. En net share wat vanaand se beteken het en dan if you think you are walking in faith and victory. Ek dink ek sal sommer gou gaan.
Ek gaan sommer deel wat vir my baie uitgestaan het, is jy het op 'n stadium was in die begin van die slides het jy gesê, focus on your future and not your past. En ek dink ek weet nie van julle nie, maar veral ek is so geneig om terug te dink aan dit wat ons gedoen het, dit wat met jou gebeur het en jy is so geneig om so vinnig fokus te verloor. En dan soms is dit regtig net belangrik om jou oë weer terug te kry op wat belangrik is, om weer op te kyk en net soos okay, hierdie is belangrik, hierdie is waarop ek moet fokus, dit is waartoe jou pad is en jy hoef nie heeltyd terug te kyk oor dit wat klaar agter jou is nie. Jou vraag, are you walking in faith and victory? Ek sal graag like om te dink ek loop in geloof, maar ek weet ook ek het self baie keer soos wat mens baie keer kom dan sê soos okay, maar ek twyfel nog bietjie, ek myself regkry en alles oorgee, maar ek dink almal is nog op daai journey om oor te gee en ja. Ja, dit is dit het na my so sê ek sê dis presies. Ons almal wil graag in dit loop. En dit is realiteit dat ons jy gaan sukkel. Jy gaan sukkel om elke dag geloof te hê, om elke dag victory te hê, want let's be honest, sommige net daai een mens kan jy omkrap. Net om deur om hulle gesig te sien, verstaan. Maar vir jou om daai elke dag te toets en te sê ek is bereid om dit aan te vat en dit te probeer. Val dit van die kas af anyways. Maar net vir jou om te sê Here, ek is bereid om dit elke dag te probeer is more than enough. Maar dankie Anne. Dis cool. Ja, ek dink ek sal volgende gaan. So to say whether I think I'm walking in faith and victory or not, I think soos wat Anne gesê het, dink ek ons almal wil in faith and victory loop, maar when it comes to stuff like temptation and the small addictions that we may have in life, dink ek net dat my loopbaan met die Here is nie perfek nie. En ek dink vanaand het ek net meer gerealiseer dat daar sekere dinge in my lewe wat ek moet uitsorteer. Dinge wat ek nie eintlik vir oomblik gedink het, ek moet sekerlik op dit werk nie. So, want soos wat jy sê, partykeer fokus 'n mens op die sleg en dan ja, dit kan 'n mens partykeer omkrap. So, yeah, there's a lot that needs to be worked on. But also going with a positive mindset and not letting it break a person down. Yes. En jy het gesê het baie aan te werk. Dit is presies. Die Here love dit. Hy love dit as 'n mens baie probleme het. Hy love dit as 'n mens persoonlik love dit glad. Maar die Here love dit want dit is vir hom opportunity om jou net volgens sy beeld te maak. En volgens sy wil jy net soos dit daar het. Om daai goeders wat jy op jouself toegelaat om te laat groei of toegelaat het om jy onder te kry is hy net soos let me help you and let me give you advice to not do it again. How to overcome it next time when you face it. So ja. Well done. Dis mooi Jordan. Well done. Nog enige iemand wat iets wil sê? Go Joanne. Doen it. Joanne, kan jy nie hoor nie. Jou mic alweer. Kan julle my nou hoor? Go for it. Uiteindelik, ek sukkel ek altyd met my mic. Nee, ek verstaan dit nie. Okay, maar ek wil net sê, ek stem saam met julle almal dat dit is moeilik om in faith te loop. Dit is regtig baie moeilik. Dit is. En om die vraag te beantwoord of ek in faith of in victory loop, op die stadium is ek glad nie seker nie. Ek dink dis al 'n maand dat ek so 'n bietjie sukkel om die Here te voel as ek dit so kan sê. Ek weet nie of julle weet waarvan ek praat nie, maar dit voel nie vir my of ek die Here voel nie. Kom ek sê en dit gebeur baie met my, maar ek hoop dit is maar 'n groot sign dat waar ek moet fokus meer op sekere goedjies en goed, maar dit is moeilik om in faith te loop as ek dit so kan sê. So ja, dis net al wat ek wil sê. Met terug na die sessie wat Marlies laas jaar al met ons gehad het oor faith over feelings.
En dis elke dag wat ek myself sê, 5 feelings, maak nie saak of ek nou voel of ek God se stem kan hoor, as ek sy teenwoordigheid kan voel nie, it's 5 feelings, ek kan, so kom ek gaan aan. Dis regtig 'n besluit, want ek verstaan presies waartoe jy gaan, en dit ons almal gaan daardeur. Dis ons almal se Here, ja, I don't feel you, I do not know where you are, ek voel asof ek teen 'n muur vasbid, dit voel asof ek hierdie pad alleen stap. En ek moes 'n besluit maak, want daai gaan 'n mens opvreet, daai gedagtes, daai goed vreet 'n mens op. Ons 'n keuse gemaak het en sê, weet jy wat, gaan ophou wonder daaroor, ek gaan dalk in oomblikke wonder van, Here, ek regtig, waar is jy nou? Maar dan gaan ek wees van, get over it and move on. En is dalk lelik gesê, maar met 'n mooi hart bedoel ek dit, dis regtig iets wat ons moet oor onsself kom, ons moet oor ons gedagtes kom, ons moet oor daai feit kom van, daai twyfel wat ons het, kan ons God hoor, kan ons nie God hoor. So, en geloof, dit is waar geloof weer inkom, en geloof en sê, Here, ek weet ek kan jou stem hoor, ek weet ek kan jou, I know that you're there, I know that your presence is here, I know that you're in the room, even if I don't feel it, I know that you're there, I know that you're there. Dit is waar jou geloof sterker word, en radical, chiefly, net soos opskiet, sterker word. As jy net, of voel jy God, wat is geloof? Geloof is, Hebreërs 11 vers 1, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Nou, ek is oortuig God is hier, ek glo God is hier, ek voel hom nie, maar ek weet hy is hier, want geloof sê so. So, geloof is regtig iets wat ons elke dag moet oefen. Niemand kry dit perfek nie, even as jy, ons almal ken vir Steven Furtick, hy moet ook elke dag geloof oefen. Hy sukkel ook partykeer, hy het ook partykeer nie eers geloof nie. Al het ons almal geloof, voel hy partykeer nie eers hy het even geloof nie, verstaan? So, dis iets wat ons elke dag oefen, maar ja, dis ook maar net nog 'n 10 sent, as iemand het in 'n piggy bank wil gooi. Ja, great stuff. Nog enig iemand gaan 'n paar sekondes gee? Great stuff. Ek gaan aan die sessie eindig, want hierdie laptop battery is nog net soveel, en dan gaan hy soos doodgaan. En ek is nie lus om die recording of enigiets van hierdie video te verloor nie. So, dankie dat julle gejoin het hierdie week, sien, maar nou wil ek iets sê. Is dit hoe my kamera aan sit? Okay. Ek sien jou môre weg, ek kom môre egie toe vir CSV. Oh, okay. Dit gaan cool wees. Ja. Wil jy iets sê? Nee, ek wil net skielik wys hoe ek is so. Okay. Dankie dat julle gejoin het hierdie week. Dankie dat julle julle harte oopgemaak het om te sê, ek wil ontvang, ek wil meer hê, ek wil groei in my geloof, ek wil groei in my verhouding met Jesus, en it takes a lot. So well done. Ek honor julle vir dit, dat julle opdaag elke week, en dat julle kies om die pad te stap so met Jesus. It's a massive thing. Dis iets wat julle gesnap het, wat baie mense daar buite nog moet snap. So, well done. En dan sien ons julle volgende week. Ek het nie 'n idee die volgende week preek nie, maar ek dink is Etienne, is ek reg? Ek weet nie. Is dit ja, nee? Wie preek volgende week? Is dit Etienne? Etienne. Okay. So dan gaan Etienne bietjie met julle gesels. Is dit Etienne? Okay. Volgende week, okay. Volgende week bietjie met julle gesels. Etienne gaan met julle, ek nie. Ek gaan seker maar 'n bietjie hallo sê, maar hy gaan met julle volgende week gesels. Hoekom praat ek so in sirkels vanaand? Vanaand is net soos 'n loaf aan, dis net soos, great, anyways. Cheers. Ek weet nie wat om verder te sê nie. Wag. Ons het TikTok gekry, so julle kan ons op TikTok gaan follow, en sommer net vir al die ander mense sê om ons TikTok te gaan follow. Maar ja, anyways, cheers. Sien julle volgende week. Bye. Bye julle.